Die Overberg het vele mooi, mooier, mooiste plekjes. En Bettiesbaai is nie anders nie. Ons begin by een van die stranddorpiese bekende inwoners, skrywer en kosmens Kerneels Breytenbach. Hy het in 1992 sy debuut gemaak met die kortstories Mors dood van die honger, waarvoor hy 'n CNA prys gewen het. Kerneels, ek sien sommer die intrapslag is baie lief vir die see. Ja, dit is die resultaat van ure se stap met die hond, optel van skulpies. En jy weet, ek het nie by die see groot geword nie, so dat alles nog vir my 'n wonderbaarlike ding om te vat en jou te verbeel en te luister en al die goed. Hoekom het jy gekies om op Betty's te kom bly? Toe ek bewus word van die naderende aftree ouderdom en 'n mens begin planne maak, het ek besluit dat ek die huis waarin ek wil aftree, liewester nou al wil beset. So ek het vir 4 jaar hier van Bettiesbaai af Kaapstad toe in en uit gery. Wat baie vermoeiend was sekerlik, maar dit was ook baie lekker, want dit is een van die mooiste paaie in die land tussen Rooi Els en Gordonsbaai. Maar jy weet, die bekoring van Bettiesbaai was vir my iets anders gewees. Daar is 'n groot klomp kunstenaars wat hier woon, daar is baie as heel klomp skrywers en klomp beeldende kunstenaars, maar almal los mekaar uit. Dis nie 'n dorp met 'n samehorigheidsgevoel nie. En dis baie uitgestrek, is 'n 9 km lange dorp wat eintlik baie dun is. My vrou het een keer die grap gemaak dat as 'n mens 'n dak oor Bettiesbaai sit, het jy 'n ouer huis. En dit is in baie opsigte waar. Dit is meestal die mense wat permanent hier is, is van 'n redelike gevorderde ouderdom, maar is voor daardie ouderdom waar jy begin heupvervangings en goed kry. So dit is nog relatief vleurig. Bettiesbaai is ook die agtergrond vir jou boek Piknik by Hanklip. Ja, weet, hulle sê mos, 'n mens kan net skryf oor dit waarvan jy weet, wat nie altyd waar is nie, maar dis lekker om 'n vertroude omgewing te hê. Baie dinge van die plek het my aangestaan, en soos die verhaal ontwikkel het aan die begin, toe ek nou nog net beplan, het ek besef dat dit gaan Bettiesbaai moet wees. Uit die roman uit blyk het duidelik dat ek het 'n belangstelling in die argitektuur, en ek het gebruik om dit in die verhaal te vervleg. En Bettiesbaai is 'n baie lekker plek, want hy is so uiteenlopend. Snaakse argitektuur, paar baie mooie huise en 'n klomp afskuwelike plekke. In die boek spot ek en ek sê dis deur siviele ingenieurs ontwerp, hoofsaaklik omdat myne deur 'n siviele ingenieur ontwerp is, en ek beskou dit as die lelikste huis op Bettiesbaai. Bettiesbaai is sowat 'n uur se ry vanaf Kaapstad se kern en maak saam met Hanklip, Rooi Els en Pringlebaai deel uit van die Kleinmond area. Maar nou gaan grawe bietjie eers in die geskiedenis. Bettiesbaai is offisieel in 1930s gestig. Vandag woon hier sowat 1800 permanente inwoners en in vakansietyd kan die syfer opskiet na amper 10,000. En soos Raymond vertel, strek die geskiedenis eintlik baie verder terug as dit. Dit is reg, Rietie. In die vroeë 1900s het die Overbergse boere met hulle waans afgetrek na net die diskant waar ons nou is, by die melkoutduik by Davidskraal, omdat hier 'n vars vuurloop is. Want hier vakansietyd kom deurbring. En dit het toe later baie populêr geraak. En die enigste pad na Bettiesbaai was oor die Palmietrivier, soos jy van Kleinmond se kant af ry. Daar was 'n pont gewees. Die brugtrein is eers in 1953 gebou. En in 1930 is die dorp offisieel gestig deur 3 stigterslede, Alfred Hilden, Jack Clarence, waarna die nuwe pad wat later gebou is vernoem is, en ook Harold Porter wat sy plaas Shangri-La geskenk het as botaniese tuin. Waar kom die naam Bettiesbaai vandaan? Een van die 3 stigterslede, Alfred Hilden, sy dogtertjie se naam was Betty. So op haar vra waarheen ons altyd vakansie gaan, sy altyd verwys na my baai. En toe vernoem hulle Bettiesbaai na Betty. Bewyse van vroeëre geskiedenis is die visfuike waar die koisand tot ongeveer 2000 jaar gelede vis gevang het. In 1885 was hier ook 'n kommersiële visfabriek wat deur Filippynse en Maleisiese vissermanne bedryf is. Wiekie, hier waar ons nou staan, was die begin van die vroeg 20ste eeuwse geskiedenis van Bettiesbaai. Die 2 Albertijn broers en sister en Loekhof neef het 4 erwe hier by de Wetsbaai gekoop om vir elkeen 'n kothuis hier op te rig. George Albertijn het hierdie plek hier achter ons gebou, wat deur die erfeniswetgewing bewaar word. Die ander kothuisies is daar aan die oorkant, daai wit kothuisie, en ook daai groenetjie daar agter nader in die see. Vandag behoort die vakansiehuisie steeds aan privaat mense. Bettiesbaai lê binne die Kogelberg biosfeerreservaat, en om die inheemse plantegroei te beskerm, kap inwoners gereeld indringerspesies uit. En kan jy glo, die span se gemiddelde ouderdom is 75. Jan, ek moet my hoed afhaal vir julle, want as ek hier gebly het, ek heeldag op my stoep gesit en eerder vir die see gekyk. Watter indringerplante roei julle uit in die area? Wel, dit is meestal van die peste wat uit Australië uitkom.
soos die rooikrans, Port Jackson, Australiese mirt, die swartbas of black wattle soos mense dit ken, pine trees is 'n groot probleem, bloekums en dan die Nieu-Seelandse kersfeesboom, 'n baie mooi boom, maar as hy naby 'n nat aarde kom, dan neem hy oor. Watter metodes gebruik julle? Groot bome kettingsaag, kleiner bome handsaag. Ons verkies om uit te trek van die bome. Almal het die ingeboude vermoë om na 'n vuur weer uit te spruit. En as jy hom afsaag, doen jy dit ook. Daarom moet ons meestal gif gebruik as ons afsaag. En ons verkies om het uit te trek as ons kan. Hierdie is 'n area wat gerehabiliteer is en jy kan dit vergelyk met hierso. Maar die probleem is, as die mense nie hulle area skoon hou nie, dan gaan die gerehabiliteerde areas maar net weer agteruit. Ons start met die goeie werk. Volgens Jan is daar reeds 60% van Suid-Afrika se kosbare fynbos verlore weens versteurliking en landbou. By Stony Point kry jy die eerste kolonie Afrika pikkewyne wat op 'n vasteland gevestig het. Die bedreigde spesies se neste is vir die eerste keer in 1982 hier opgemerk. Is ek reg as ek sê hulle is besig om te verveer? Ja, Wiekie. Ons is nou in ververingsseisoen. En ververingsseisoen is tussen November en Januarie elke jaar. En hulle sit vir 21 dae op die land. En elke pikkewyntjie gaan deur die proses. En hoekom? Is om hom waterdig te hou, want hy kan nie see toe gaan nie. En ook, sy veertjies hou hom warm net vir 1 jaar. So vir die 21 dae wat hy op die rotsie sit, lewe hy van sy reserves. Hulle is wit en swart met 'n goeie rede. Dis vir kamouflering. As die pikkewyntjie onder die water swem, sien die mens die wit pensie, so as die vyand opkyk, sien hy wit, van die lig reflek bo, van bo af. En as hy bo op die water is, as die voels van bo af kom om hulle aan te val, is dit swart. So dit is hoekom hy wit en swart is. Hier is so wat 5000 pikkewyne, en met die dat huise naby is, is goeie omgewingsbeplanning noodsaaklik. Die Harold Potter Botaniese Tuin is, soos ons vroeër gehoor het, vernoem na een van die dorp se stigterslede. Hier word ongeveer 700 inheemse plantspesies en 4 plantegroeitipes, vleilande, kustuine, fynbos en afro-bergwoude bewaar. Wiekie, dit is een van ons skaars en bedreigde plante wat ons hier in ons area het. En dit is die Orithemnus zaire en sy gewone naam is die bergroos. Hierdie plant is endemies in ons area en dit kom nêrens anders in die wêreld voor nie. En daar is net 'n area so groot as 'n sokkerveld waar dit groei. Hoekom is die bergroos so bedreig? Vroeger jare het hulle hierdie plante baie uitgevoer. Die bergroos kom eintlik voor hoog in die berg. En sy wortelstelsel kan nie aanpas hier by ons in die laer gedeeltes nie. Toe het ons 'n manier gevind om dit op 'n ander protea in te ent. Op die krepelhout het hulle gebruik om hom daarop in te ent. En so kan ons nou hierdie bergroos monitor en om hom verder aan te kweek met hierdie proses sodat hy nie heeltemal uitgeroei word nie. Die 205 hektaar botaniese tuin het 5 staproetes en ons doen die Disa Kloof 1 wat net minder as 2 km is. Dit lei jou na 'n waterval wat uit die berg kom en later die Davidskraal rivier voed. Die mense in Bettiesbaai maak nog gebruik van hierdie water. Dit is hoekom ons mense bewus maak om glad nie hier te swem nie. Hoekom is die water so bruin kleur? Is as gevolg van die fynbosplante wat hier in die berg groei. Die plante skei 'n chemikalie af, is tannine en fenole in die water en dan kleur dit die water so bruin en daar is baie yster en aluminium in die water ook. Dit is egter heeltemal onskadelik en 'n mens kan die water drink. Kyk, ek voel heeldag hier in die botaniese tuin kan bly, want by my volgende afspraak is daar sjokolade betrokke. En nie sommer net die gewone soort nie. Gaspard Bosset maak al van 21 op sjokolade by sy huis. En deesdae werk hy jaarliks deur 2 ton Belgiese sjokolade om sy skeppings te maak. Hoewel party New York toe gaan, word die meeste in die Overberg verkoop. Ek hele dorp gons oor jou lekker sjokolade kombinasie, so ek wil nou vir myself kom sien dit. Good news travels. Een van die ongewone sjokolades wat ek doen is die slabs, die sjokolade slabs met biltong. Die enigste sjokolade wat 'n mens moet eet met 'n tandestokkie of 'n tandekeutertjie. Ongewone sjokolades wat ek maak in die truffles is 'n blou kaas. Mense wat op hy gewoond aanraak is die bierchokolade. Ek het dit met Namibiese bier gemaak. Watter raad het jy vir mense wat hulle eie besigheid wil begin? Want jy doen dit heeltemal op jou eie. Ek dink die belangrikste ding is die moed van die hart kom. Om een bezigheid te beginnen, want ons mensen geforceerd om dit te doen of iets niet. En die hart is niet daarin, gaat het nooit werken.
Maar ek kan proe, jou hart is in jou chocolades. Absoluut. Lekker inspirasie vir 'n eie besigheid. Volgende stap Vicky af na een van Bettiesbaai se verskeie mere waar inwoners graag kajak, visvang en na voëls soek. Ronald, dit is eintlik baie vreemd dat hier 'n varswatermeer in Betties is, want mense assosieer die plek tog meer met die see. Ja, hier is eintlik 3 varswatervleie, 3 groot vleie. Ons staan nou by Ronde Vlei en wat wel redelik rond is. En aangrensend aan hierdie een is Groot Wit Vlei. En dan is daar ook Malkops Vlei of bekend as Baslike. So genoem deur die plaaslike inwoners, omdat hulle bas vang daar. 'N interessante feit van die vleie wat baie mense dalk nie weet nie, is dat die pH-vlakke van hierdie 2 vleie, alhoewel hulle reg langs mekaar geleë is, verskil die pH-vlakke totaal. Ronde Vlei is suur en die water in Groot Wit Vlei is alkalies. Lief, wat haal julle gewoonlik hier uit? Gewoonlik kom ons bas vang en 'n bietjie babel en karp ook vang. En as jy met 'n klein visnet kom, dan kan jy die Cape Galaxus aan die kante van die dam vang. Byt hulle vandag? Nee, lekker vir nie. Hulle speel vandag met ons. Toe ons hier aankom, spring hulle so 'n bietjie en nou lag hulle vir ons. Miskien moet ek saam vang en dalk gaan dit dan beter. Fikkie, tel die visstuk op en gooi in. Miskien is jy bietjie beter lak as ons. The Guinness lak noem hulle so hierso. Die mere se water word deur fynboswortels gekleur en staan as swart watermere bekend, iets wat blykbaar uniek is aan Suid-Afrika. Maar kom ons los vir bietjie dat sy in vrede kan visvang. Dis mos waarvoor 'n plek soos Bettiesbaai daar is. Vrede.